Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk so 'n bietjie in die boek Jakobus. Ons speel die speletjie van ek is in Jakobus se gemeente. Hy is my predikant, ek sy lidmaat en wat sou hy my leer? Jakobus 1 vers 19 gee hierdie woorde. My geliefde broers en susters, wees altyd gou om te luister en nie gou om te praat nie en nie te gou om kwaad te word nie. As jy kwaad is, kan jy nie doen wat God wil hê nie. Ek hou van hierdie versie, ek speel met hom, net terwille van my en jou kuier saam. Ek dink hy sê, geliefde broers en susters. En dan het hy 'n boodskap aan die susters, net speel. Eerste sê hy vir die susters, moenie so baie praat nie, wees gou om te luister en stadig om te praat. Nogal waar vir vrouens nie. En dan sê hy, maak het ook 'n boodskap vir die mans. Dan sê hy, en moenie so gou kwaad word nie. Want as jy kwaad word, ken jy nie die wil van die Here doen nie. Dis hoe ek hierdie versie onthou. Ek spot daarmee en sê hy sê vir die vrouens praat minder en hy sê vir die mans word minder kwaad. Hier's die feite van die lewe. Mans of vrouens kan verkeerd praat. Mans en vrouens kan hier meer probleme hê. En ek en jy moet hierdie lesie huis toe vat. Kom ons dink wat ons sê. Kom ons luister eerder. En hierdie groot woorde, die dag wanneer jy hier meer verloor, het jy eintlik klaar verloor. Jy het nie jou meer verloor nie, jy het net verloor. En dis wat hy leer, en hy sê, hoe kan jy die wil van God doen, as jy kwaad word, jy meer verloor. So dis net 'n disippelskap toetsie in jou hart, dis net 'n volwassenheid. Andries, tel jou woorde, Andries, moet nie so kwaad word nie. Just do it, daar is nie 'n ander way nie. Besluit dit, leef op vandag, kyk wat jy sê, kyk hoe word jy kwaad. Just do it, kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie wysheid, dat in baie woorde is daar sonde, en as ek my hier meer verloor, kan ek nie meer nugter dink wat is u wil, en wat is goed, en wat is mooi nie. Here, help ons met ons woorde, skat, help ons met ons hier meer. Dankie daarvoor, Here, dankie vir die liefde, dankie vir die genade. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.